Goeiedag, dis Vrydag en dis December. Ek dink dis twee goeie redes om te glimlag oor vandag en wat voorlê in jou lewe. En ons het lekker gekuier saam met Salomo en ons gaan vandag weer bietjie in Spreuke 14 vers 15 en ek wil dit sommer dadelik vir jou lees. Baie goeie stukkie om te onthou vir vandag, vir die hele December. Hy sê, dwaas glo alles wat hy hoor. 'N verstandige mens oorweeg elke tree wat hy gee. Daar's soveel plekke in die woord van die Here wat ons hierdie geheim wat Salomo vir ons hier gee eintlik geleer word. 'N verstandige mens oorweeg elke tree wat hy gee. Sien, as ek die koers en die rigting van my lewe wil bepaal, hardloop ek nie net in elke windrigting in nie. Nee, ek is 'n volgeling van Christus. Ek het 'n baken, ek het 'n teken voor my. Christus is wie ek navolg. Ek volg nie mense na nie. Ek jaag nie na goeders. Ek wil nie meer hê nie, maar elke tree wat ek gee is oordink. Die Here sê, as ek kom ken en elke treekie dan maak hy my pad gelyk. En dan is daar vir my vreugde. En hy sê vir my nog 'n ander ding in Spreuke. Salomo het gesê, ek hoef nie eens op my eie insig te steun nie. So wil jy die wysheid van die lewe ervaar, wil jy die vreugde van die lewe ervaar, jy sê Spreuke dit so mooi. Moenie alles glo wat jy hoor nie. Moenie bly by die koerant en die media en alles laat dit jou ontstel en omverwerp en jou emosioneel heeltemal ontkant vang nie. As jy iets wil glo, as jy iets wil leer, vat die woord van die Here, elke treukie. Die Here sê dag vir dag, daar's 'n geheim daarin. Moenie ver vinnig vooruit hardloop nie. Dag vir dag saam met hom en daar's vir jou groot vreugde. Begin sommer 1 Desember, dag vir dag, saam met die Here en beleef die grootheid van wie hy is en dat hy na hierdie wêreld toe gekom het, vir my en vir jou. Mag die Here jou baie ryklik seën. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, daar lê hele Desember voor ons, die einde weer wat ons self gemaak het vir 'n jaar en vir alles wat moet gebeur en dan die vreugde van 'n kersseisoen en familie en vriende en kuier. Maar help ons Here om dit op te breek in klein deeltjies van 1 tree dag vir dag, maar in die rigting wat U vir ons bepaal. Dankie dat U ons lei in Jesus naam. Amen. So vat hom tree vir tree in die regte rigting saam met Jesus. Sien jou môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.